Middag Graad 12 en welkom bij vandaag se les. Goed, ons gaan vandaag net vraagstel 3 klaarmaak, wat ons gister mee bezig was, en dan gaan ons kijken naar die begripstoets. Goed, ons is gister reeds hierdeur. Ek het vir jou gewys, as ons na vraagstel 3 kyk, wat is die verskil tussen 'n verhalende opstel en 'n beskrywende opstel? Ons het weer daardeur gegaan. En die verschillende onderwerpen waarna je moet kijken, wat je daar kan doen, die prentjies, als je net een prentjie kijkt. Ons het ook gekyk naar een lang transactionele tekst, die verschil tussen die informele en formele brief, dan die CV en die dekbrief, het ons gedoen, wat je moet opzetten op je dekbrief, wat als een formele briefse formaat hanteer gaan word. Goed, dan kom ons vandaag bij die recensie, 2.3, een recensie. Nou, een recensie is een verslag wat je schrijft, oor een boek of oor een fliek wat je gekyk of gelees het. Goed, so dit gaan oor wat in die boek of in die fliek aangaan en wat jij van die boek of die fliek dink. Dit is een recensie. So kom ons kyk wat hulle hier sê. Die graad 12 het van jaar nieuwe voorgeskrewe boeken gekry. Skryf een recensie vir julle skoolkoerant oor een van hierdie nieuwe voorgeskrewe boeken. Goed, so wat gaan jij dan daar doen? Jij gaan een van die boeken vat, wat jullie gedoen het, vir jullie voorgeskrewe, en jij gaan daar oor een recensie skryf. As jy nie gemakkelijk voel om daar oor te skryf nie, dan doen jy nie een recensie nie. So moet nie iets skryf, net omdat jy dink, jy moet iets skryf. Jy kies een van die vrae wat die beste vir jou gaan wees. As jy nie die formaat ken van bijvoorbeeld die recensie nie, moet nie een recensie skryf nie, kies dan een van die ander onderwerpe, zodat jy weet, jy gaan nie onnodige punte verloor. Goed, so die recensie, ek weet nie of jullie dit al behandel het nie, ons het nog nie dit, ek het dit nog nie met jullie gedoen nie, maar jy moes dit al voorheen gedoen het, so ek gaan nie nou hierop concentreer nie, ek gaan dit met jou behandel na die tyd, later hierdie week of dalk volgende week, as ons net deur van die tekste gaan, wat ek nog nie self met julle gedoen het nie. Goed, so as jy dit al behandel het binne jou skool, dan sit reg as jy daai wou gekies het, as jy nog nie het nie, ons sal later die formaat daarvan precies deurgaan. Goed, dieselfde met 'n onderhoud. As jy 'n onderhoud met iemand voer, kom ons lees wat sê hulle, die bestuurder van 'n winkelsentrum in jou omgewing voer onderhoude met mense wat by die winkelsentrum inkopies doen. Hy voer 'n onderhoud met jou en wil weet wat jy van die sentrum dink. Hy vra jou uit oor wat jy dink van die winkels, wat daar is, parkering, toiletgeriewe, sekuriteit ensovoort. Skryf die onderhoud tussen jou en die winkelbestuurder neer. Verwys na die dinge waaroor die winkelbestuurder jou uitgevra het. Goed, so hierdie onderhoud gaan in die vorm van 'n dialoog wees, want dit is tussen jou en die bestuurder van die winkel. Goed, so net soos 'n dialoog, die formaat gaan dieselfde wees. Jy gaan jou self en die bestuurder hê wat praat, en dan gaan jy 'n dubbelpunt hê en die vraag wat hy vra en jou antwoorde wat hy gee, gaan dan geskryf word. Jy moet onthou om jou woorde te blok, jou sinne, so dit beteken jy gaan jou naam aan die een kant hê, 'n dubbelpunt, en dan gaan jy jou sin skryf en onder dit aangaan, so jy blok jou sinne en lyntjies oop tussenin. Goed, ons sal weer daarna kyk ook as ons deur die res van julle lang transaksionele teks gaan, maar dit gaan dieselfde formaat hê as wat 'n dialoog sou gehad het. Goed, en onthou by al hierdie goed, moet jy nog steeds 'n beplanning hê. So, onthou jou mind map, jou first draft en jou final draft. Goed, so jou breinkaart, jou eerste weergawe en jou finale weergawe. Goed, as ons hierso kyk by die kort transaksionele teks, by vraag 3 sê hulle kies een onderwerp en skryf 80 tot 100 woorde daaroor. Skryf die nommer van die onderwerp wat jy kies, bo aan jou skryfstuk neer. Goed, dan sê hulle hier by 3.1 plakkaat. Goed, so jy kan kies tussen 'n plakkaat, 'n dagboekinskrywing en 'n instruksie. So, moenie nou lees plakkaat en nou begin jy met plakkaat nie. Lees eerst deur al 3 en dan kies jy watter een van die 3 jy die beste sal kan doen. So kom ons kyk na die plakkaat. Julle skool wil 'n lees is 'n feesdag hou. Die doel van hierdie dag is om leerders aan te moedig om meer te lees. Maak 'n plakkaat om mense oor hierdie dag in te lig. Goed, so 'n plakkaat en 'n advertensie gaan op dieselfde neerkom. Jy gaan dieselfde tipe goed moet opsit, jy moet na dieselfde tipe goed kyk.
want dit is toch iets wat jy gaan adverteer. Goed, dis 'n plakkaat wat jy gaan opsit en op die plakkaat is dit 'n dag wat jy gaan adverteer waar jy wil hê mense moet heen kom of moet kom bywoon of hulle moet iets koop. Goed, so dit gaan basies op 'n advertensie neerkom. So kom ons kyk. Maak 'n plakkaat om mense oor hierdie dag in te lig. So wat gaan ons eerste moet onthou? So jou plakkaat gaan jy moet dink jy het 'n plakkaat voor jou. Wat het jou plakkaat nodig om mense se aandag te trek? Wat moet op jou plakkaat wees? Wat se inligting moet daarop wees? So kom ons kyk. As ons dink aan 'n plakkaat, wat is belangrik as jy aan 'n advertensie dink? Eerste ding, kleurvol. So jy moet verskillende kleure gebruik want dit trek mense se aandag. So hoe meer kleure jy gebruik of hoe kleurvoller dit is, hoe beter lyk dit. Jy hoef ook nie 20 kleure te gebruik nie, maar daar moet darm bietjie kleur in jou plakkaat wees. Dink as jy 'n plakkaat gaan maak, wat dink jy gaan vir jouself die mooiste lyk? As jy 'n gekleurde papier in die agtergrond gebruik of as jy 'n wit papier gebruik? Goed. Wel, albei kan goed lyk, dit hang af wat jy daarop sit. So as dit 'n wit papier is, moet jy ander kleur gebruik. As jy nie baie kleur het nie of jy probeer koste spaar, dan gaan jy byvoorbeeld 'n gekleurde karton gebruik en met swart daarop skryf of daarop druk of wat ook al die geval is. Goed. So, wat is belangrik? Kleur. Dan, wat trek mense aandag nog? Wat wil jy sien? Jy wil prentjies sien. Goed, so jy wil visuele inligting hê. Jy wil sien wat se images of wat se prentjies is daar. So gebruik 'n prentjie. As ons dink aan lees, wat kan jy gebruik? Jy kan iemand wat lees, jy kan boeke gebruik. So enige iets wat met lees te doen het. Jy kan idiome gebruik oor lees maak jou slimmer. Lees maak verbreed jou kennis. Goed. So enige iets wat bietjie mense aandag trek wat 'n prentjie insluit. Dan wat is nog belangrik? 'N opskrif. Jy wil tog weet waaroor gaan dit. So daar moet iets wees van lees is 'n feesdag. Lees is 'n feesdag sodat die mense weet wat se naam van jou dag. Daar moet goed wees soos waar word dit gehou. Jy moet daar sê dit die plek waar dit gehou word, die adres. Jy moet die datum gee, wanneer word die dag gehou. Dit help nie almal sien die dag, maar daar staan nie wanneer dit is of waar dit is nie. Dan gaan hulle nie dit kan bywoon nie. Jy moet 'n tyd gee. Jy kan nie sê dit is Saterdag nie. Wanneer Saterdag? Jy moet sê Saterdag van 8:00 tot 2:00 of wat ook al die reëlings is van die dag wat jy hou. Dan moet jy 'n kontakpersoon daarop sit. As iemand iets vra het, jy moet 'n telefoonnommer of 'n e-posadres of 'n webtuiste, goed, of 'n Facebook bladsy of Instagram bladsy. Jy moet bietjie 'n kontak detail daarop sit sodat die mense kan weet wie kan hulle kontak as hulle meer vra het. As daar pryse is, as daar ingangsfooie is, dan moet jy dit daarop sit sodat die mense weet wat soontoe gaan. Hulle moet geld saamvat. Of jy moet daar sê, daar's kos te koop en wat se tipe kos. Goed, sodat die mense presies weet, hulle moet dalk 'n sak saambring, sodat hulle die boeke daarin kan pak, sodat jy weet, hulle kan baie boeke koop en 'n sterk genoeg sak wat nie kan skeer nie. Goed, so al jou inligting wat jy aan kan dink, moet jy op jou plakkaat skryf. Skryf dit interessant, skryf dit, moenie alles dieselfde skrif gebruik nie, moenie almal alles ewe groot skryf nie. Goed, so maak dit interessant. Gebruik jou verbeelding en dan maak jy 'n mooi kleurvolle interessante plakkaat sodat mense wat dit lees graag daardie dag van jou wil bywoon. Goed, onthou by 'n plakkaat ook, jy het ook 'n beplanning nodig. So jy gaan 'n prentjie teken van hoe jou plakkaat lyk, dan met jou prentjies wat jy daarop het, wat jy waar gaan skryf en dan as jy jou finale weergawe maak, gaan jy dit netjies doen. Jy gaan dit met pen skryf, jy gaan gekleurde potlode gebruik, so dan gaan jy jou finale weergawe soos wat hy moet lyk, gaan jy dan doen op jou papier. Goed, dan kyk ons na 'n dagboek inskrywing, 'n diary entry. So wat is belangrik daarvan? Die heel belangrikste is, daar moet 'n datum by wees. Goed, so kom ons lees wat sê hulle. Jy het 'n partytjie vir jou beste maat gereël. Maak dagboek inskrywings van 2 dae. Soos volg, die dag voor die partytjie en die dag na die partytjie. So, the day before and the day after. Goed, so jy weet nou jou datum gaan moet wees. So, sê nou maar vandag
is die 27ste, gaan het wees die 27ste en die 29ste. Of als je partijtje op die 5ste is, moet je twee dagen wees die 4de en die 6de. Goed, so twee dagboekinskrywings, een voor die partijtje en een die dag na die partijtje. So wat moet jij onthou bij een dagboekinskrywing? Jou datum boaan. Hoe gaan jy omskryf? Jy gaan skryf dinsdag 27 juli 2020 en jy onderstreep dit. Goed, dit is jouw datum. Dan kan je schrijven lieve dagboek of je kan niet beginnen. Hoe schrijf onze inschrijving? Je hebt een inleidingsparagraaf en een slotparagraaf. So jou begin en einde moet baie goed wees. So dit moet interessant wees. Je kan een woord schrijven, een vraag vraag, een idiom gebruik. Goed, dan jou, goed wat je tussen inschrijft, gaan jou inhoud wees. Wat het daai dag gebeur of wat moest je gedoen het. Goed. So ons weet, as een dag voor een partijtje moet een mens voorbereiding doen. Jy moet die plek opmaak, jy moet seker maak wie kom. Jy moet kyk of die kos reg is, die koeldrank reg is, of daar ballonne is, die koek wat jy moet kry. So alles wat jy moet reël vir die partijtje, die dag voor die tyd. So dit is alles dinge wat jy kan inskryf by daardie dagse inskrywing. Onthou by een dagboek inskrywing, dis persoonlik, jy skryf in die eerste persoon, so jy gaan sê, vandag het ek. Jy gaan ook sê, toe het Sunny, nee, jy gaan nie sê, toe het my beste vriendin, Sunny, want jy weet mos wie Sunny. Dit is, of jy gaan nie praat van my ma nie, jy gaan sê mama, of ma, of boetie, of wat ook al sy naam is. Goed, so dit is persoonlik, en jy ken al die mense waarvan jy praat. So, dit gaan die dag voor die tyd wees, en jy kan hom afsluit, die slotparagraaf kan iets wees soos, ek tel al die ure af tot môre. Of ek kan nie wag vir môre nie, of ek hoop hy gaan ook daar wees. Of enige iets wat jy wil skryf, wat het interessant maak, wat sê jy sien uit na die partijtje, en jy kan nie wag daarvoor nie. Dan, die dag na die partijtje, dan gaan jy iets, soos jou begin en jou slot, moet dan weetreffend wees, maar op 'n ander manier. Jy kan bijvoorbeeld, jou begin kan daar wees, en ek was reg, hy was daar. Goed, so as jy so iets skryf, dan gaan die persoon verder wil lees. Dis interessant, ek wil lees, ek wil hoor wat sê jy, wat het gebeur, of wie was daar, en wat het toe gebeur. Goed, so begin jou dagboekinskrywing interessant, sodat mens wil lees wat volgende gesê word. Dan ook, daar gaan jy bijvoorbeeld sê, wat het gebeur by die partijtje, wat het julle alles gedoen, wat was flop gewees, wat het jy vergeet, wie het nie opgedaag nie, en hoekom nie, miskien het iemand beklei by die partijtje en hoekom het hulle beklei, of twee mense, of dalk het iemand het een nieuwe kerel of een meisie by die partijtje gekry, of enige iets wat by die partijtje gebeur het. En dan kan jy hom ook interessant eindig met daar is nog net 364 dae oor voor my volgende groot dag. So, om te sê, jy sien uit na volgende jaarse partijtje, of so iets. So, eindig dit goed, sodat mense wil lees wat aangaan, sodat dit interessant is. Goed, weer eens, onthou jou beplanning, jou first draft, en dan jou final draft, jou finale weergawe. Die laaste enetjie is instructies, instructions. Ons lees hier so, jou pa is bekommerd, hy is worried, dat jy te veel tyd op jou selfoon deurbring. Klomp van ons ouers is bekommer daar oor, nee. Hy het instructies gegee oor wanneer en waar jy jouself in mag of nie mag gebruik nie. Skryf die 7 instructies neer wat jou pa vir jou gegee het. Goed, so hoe gaan jy dit dan begin? Jy gaan bo aan skryf 3.3 instructies en dan moet jy 'n naam gee. Iets soos pa se reëls oor my selfoon. Of wanneer mag ek my selfoon gebruik? Of waar mag ek nie my selfoon gebruik nie, of wanneer? So jy kan self besluit wat die opskrif is van jou instructies, maar het moet iets te doen met jou pa se reëls oor jou selfoon. Dan gaan jy skryf 7 instructies, waar jy gaan 1 tot 7 nommer onder mekaar lijntjies ooplaat tussenin. So jou eerste instructie, dan gaan jy nou daar sê, wat het jou pa vir jou gesê? Jy mag nie na 10 uur in die aand op jou selfoon wees nie. Jy mag nie met jouself en langs jou bed slaap nie. Onthou, nou, jy gaan hierdie goed skryf oor wat jou pa vir jou gesê het. So, jy gaan daar so sê,
ek mag nie my selfoon aan tafel gebruik nie. Ek mag nie na 10:00 in die aand op my selfoon wees nie. Wat mag jy doen? Ek mag my selfoon skool toe vat, maar hy moet af wees. So, al die instruksies wat jou pa vir jou gegee het oor jou selfoon, moet jy dan daar neerskryf. So, jy kan daar sê, ek mag nie en ek mag, of jy kan sê, wat jou pa se reels is, geen selfoon aan etenstafel. Nommer 2, geen selfone, niemand is op selfone na 10:00 in die aand nie. So jy kan of sê, ek mag nie, of jy kan net jou pa se reels neerskryf. Goed, so dan het jy jou 7 instruksies, onthou, tel jou woorde, kyk dat jy tussen 80 en 100 woorde hê, as jy sien, jy het heeltemal te min, skryf 'n paar goed nie, by, skryf jou instruksies, maak het bietjie langer, skryf iets extra by. Goed, en sorg dat jy die regte hoeveelheid woorde dan het. Goed, en dan is dit die einde van afdeling C. Jy kan sien daar, hy tel ook 20 punte. So, dis altesaam 100 punte. Dit is baie punte. Dit is hoekom ek stilgestaan het vir 2 dae hierby, sodat jy kan verstaan hoe belangrik dit is dat jy goed doen in jou vraestel 3, want dit tel baie punte van jou eindpunt. Goed, so maak seker, en dit is iets wat jy kan leer. Jy kan die formaat leer van elke skryfstuk. So, jy kan makkelijk punte kry daarby. As jou formaat reg is, soos jy weet waar om wat te skryf, dan kan jy net die inhoud skryf. Goed, so dan is het vinnige en makkelike punte. Goed, graad 12, dan die einde van vraagstel 3. Ons gaan aan na begripstoets toe. Ek het gesien baie van julle sukkel om 'n begripstoets te beantwoord. Jy verstaan nie wat jy lees nie. So, ek het gedink het sal goed wees as ons weer hersiening doen van 'n begripstoets. So kom ons kyk hoe gaan dit aan. Ek wil ook hê ons moet letterkunde hersiening doen, so ons sal dit ook inwerk. Goed, so kom ons kyk na hierdie een. 'n Tydskrifartikel. Lees die onderstaande tydskrifartikel en beantwoord die vraag. Goed. Klein Heytes maak groot naam. 21 jaar lank het haar maats haar gespot. Maar nou het die wiel vir die wêreld se kortste vroukie gedraai. Goed, dan kan ons sien daar's 'n prentjie van 'n meisie, daar's 'n kat by haar en hier staan die 21-jarige Heytes en haar kat. Goed, so dadelik weet ons dit gaan oor hierdie meisie. Sy is 21 en sy is die kortste vroukie in die wêreld, nê? Nee. So die kinders het haar gespot. En nou het die wiel gedraai, dit beteken nou het iets verander. So kom ons kyk wat sê hulle oor haar. Elke skooldag was vir Heytes Kokemin, 'n dwergie van Turkye, 'n nagmerrie. Die skoolkinders het haar eindeloos oor haar lengte geterg. So as jy geterg word, dan sit iemand tease jou. Selfs volwassenes het dikwels in haar teenwoordigheid grappies oor dwergies gemaak. Dis baie onsensitief. Tief, nee? Mens maak nie grappies oor mense se voorkoms nie, hulle kan nie help oor hulle lyk nie, die Here het jou gemaak soos jy lyk. So mens mag nie vir iemand lag oor hoe hulle lyk of hulle terg oor hoe hulle lyk nie. As gevolg van hy het 'n klein liggaamsbou, het die skoolkinders en volwassenes haar ook soos 'n kind of iemand van die plaaslike sirkus behandel. Maar die wiel het uiteindelik gedraai, nuus oor die kort vroutjie het oor die jare versprei en toe het Kelly Garrett van Guinness World Records die Kokemin gesin besoek. Hy het dit skielik wêreldberoemd geword, world known. Kort daarna het hy dit en haar ma 'n uitnodiging ontvang om Istanbul toe te gaan, waar hy dit amptelik officially as die kortste vrou ter wêreld aangewys is. Sy is in die wolke, want sy spog nou met 'n inskrywing in die Guinness World Records. Die 21-jarige Heytes, wat sonder skoene net 71 cm lank is, weeg minder as 'n baba van 'n jaar oud. Ek het altyd gehoop die wêreld sal my eendag erkenning gee, sê die fyn vroutjie wat in 'n arm deel van Turkye woon. Dit was moeilik toe ek 'n kind was, want my klasmaats het my oor my lengte gespot. Nou is ek beroemd,
Juist omdat ek so kort is en dit laat my sommer voel asof ek baie langer is. Hy het is lei aan dwergisme. Iemand wat aan dwergisme lei is gewoonlik korter as 140 cm. Hytis is nou die tweede kortste mens ter wêreld, want 'n 18-jarige seun van Nepal, Kagendra Thapa, klop haar met 4 cm. Goed, so daai seun is 4 cm korter as wat sy is. Nou dat Hytis 'n ster is, hoop sy om die wêreld plat te reis. Sy wil travel. Sy wil ook 'n draai maak by die wêreld se langste man, die 27-jarige Sultan Kous, wat haar landgenoot is. Dit beteken, hy bly in dieselfde land as sy. Hy is haar landgenoot. As jy iemand se naamgenoot is, beteken dit jy dieselfde naam. Landgenoot, selfe land. So, genoot gaan beteken dieselfde. Goed. Die hemelbesem. 'N hemelbesem is iemand wat baie lank is. Hy is 2.47 meter lank en hy spog ook met die wêreldrekord vir die grootste hande en voete. Sy hande is 27,5 cm en sy voete is 36,5 cm lang. Hy het ons aanvaar haar voorkoms. Sy aanvaar is accept. God het my so gemaak en ek trots daarop. Hy het was in 'n spesiale skool en kon tot nou toe nog nie werk kry nie. Sy woon by haar ouers. Haar ma sê hulle was opgewonde, excited, toe hy het gebore is. Hy het by geboorte 1,64 kg geweeg. Ons het nie besef sy lei aan dwergisme nie. Toe hy 1 jaar oud was, het haar ouers besef dat sy stadiger as ander babas gegroei het. Hy het net soos ander kinders leer stap en praat, maar sy wou net nie groei nie. Teen die tyd dat sy 4 was, het dit gelyk asof sy opgehou groei het. Die dokters kon nie veel doen nie, vertel haar ma. Elke paar jaar het die ouers mediese toetse laat doen. Die dokters het hy geweeg en gemeet, maar daar was steeds nie vordering nie. Hy sukkel ook met 'n rugprobleem, waarvoor sy nooit mediese hulp gekry het nie. Die Kokemin gesin woon in 'n klein huisie en het nie 'n motor of geld om hulp vir hulle dogter te kry nie. Die dokters in hulle eie woongebied het nie die nodige kennis om haar te opereer nie. Hy wil graag dinge vir homself doen. Ek kan klein goedjies optel en 'n bietjie skoonmaak, as ek my ma in die kombuis help, vertel sy. Ek bly lekker saam met my gesin. Ek sal net graag sterker wil wees, sodat ek meer dinge self kan doen. Hy het hoop dat sy eendag iemand sal ontmoet, wat vir haar lief gaan wees. Sy wil mos ook graag eendag voor die kansel staan, as sy natuurlik die regte man ontmoet. As jy sê, jy wil voor die kansel staan, dit beteken in die kerk, die kansel is die preekstoel, so wanneer staan mense in die kerk voor die preekstoel, as jy trou. Goed, so sy wil ook eendag trou. Reg oor die wêreld word mense met dwergisme gebore. Die lewe is moeilik vir hulle. Mense staar heeltyd na hulle, stêr. Om inkopies te doen, groceries, is 'n uitdaging, want items op winkelrakke is soms te hoog. Ten spyte hiervan probeer hulle positief bly. Goed, ek gaan aangaan na die vrae toe, so as jy nou hierdie begripstoets doen, dan gaan jy om ten minste 2 tot 3 keer deurlees. Sodat jy verstaan waaroor gaan dit. Goed, ons gaan aan na die vrae toe, want ek is net bang ons gaan nie klaar kry nie, maar as jy op jou eie dit gedoen het, het jy dit nog 'n keer of selfs 3 keer deurgelees. Goed, die eerste een, 1.1, waarom was elke skooldag vir Hytis 'n nagmerrie? Waarom was elke skooldag vir Hytis 'n nagmerrie? Hulle sê daar in die eerste paragraaf, elke skooldag was vir Hytis Kokemin 'n dwergie van Turkye 'n nagmerrie. Hoekom? Die skoolkinders het haar eindeloos oor haar lengte geterg. Hoekom was dit 'n nagmerrie? Want die skoolkinders het haar oor haar lengte elke dag geterg. 1.2. Selfs volwassenes het dikwels in haar teenwoordigheid grappies oor dwergies gemaak. Wat kan jy hieruit oor die volwassenes aflei? So hulle sê, so selfs die volwassenes het dikwels in haar teenwoordigheid grappies oor dwergies gemaak. So, wat sê dit vir jou van die volwassenes? Dit sê vir ons dat hulle was nie baie mooi gewees met haar nie. Hulle was lelik gewees, hulle was mislik. So hulle het haar geterg
En een volwassene is veronderstel om beter te weet, maar toch hierdie mense het daar ook geterg. So, baie keer kan mense dit verstaan as kinders te doen, maar volwassenes moet van beter weet. Hulle is nie veronderstel om so iets te doen nie, want hulle weet dit is verkeerd. Goed, so wat kan jy hieruit aflei oor die volwassenes? Jy kan daar gesê het, dat hulle net soos die kinders nie al gerespekteer het nie, of dat hulle ook nie mooi was met haar nie, hulle het bygedra tot haar nachtmerrie, so jy kon enige iets daar gesê het om te sê, dit was verkeerd van die volwassenes, hulle het nie reg opgetree nie. Goed, hulle vraag by 1.3, waarom is hy dus na Istanbul uitgenooi? Ons leer daar, ach, ons lees daar so, ons kyk gauw. Kort daarna het hy dus en haar ma uitnodiging ontvang om Istanbul toe te gaan, waar hy dus ambtelik as die koorste vrou ter wereld aangewys is. So, hoekom het hulle so toe gegaan? Ons lees vroeger, maar die wiel het gedraai, nies oor die koorste vrou het oor die jare versprei, en toe het Kelly Garrett van Guinness World Records die Kaukeman gesin besoek. Hy is het skielik wereldberoemd geword. Kort daarna het hy tussen haar ma uitnodiging ontvang om Istanbul toe te gaan. So hulle vra hierso, hoekom is sy Istanbul toe uitgenooi? Want die Guinness World Records, sy moes so toe gegaan het vir die Guinness World Records. Hulle het daar vir haar as die koorste vrou ter wereld aangewys. So hulle moes daar toe gegaan het, want sy is daar as die koorste vrou ter wereld aangewys in die Guinness World Records boek. Goed dan, 1.4, wat impliseer, implies, die skrywer met die woorde uiteindelik in paragraaf 2, maar die wiel het uiteindelik gedraai. Wat bedoel sy met, dit het uiteindelik gedraai? Dit voel partymal asof dit baie lank is, of dit vat baie lang, maar dit het uiteindelik gebeur. Dit beteken, hulle het nie geweet, of, ja, dit het vir hulle baie lank gevoel. So, uiteindelik, dit was lank voor sy erken was, of voordat sy, voordat iets goeds met haar gebeur het, voordat sy beter kon voel oor haarself. Dan vraag hulle hier, so sy is in die wolke, paragraaf 2, word hierdie uitdrukking letterlik of figuurlik bedoel? Is sy regtig in die wolke? Dan is dit letterlik. As sy nie regtig in die wolke is nie, is dit figuurlik. So, is sy regtig in die wolke? Nee, so dit is figuurlik. So dit word figuurlik bedoel. Dan sê hulle by 1.5.2, verduidelik in jou eie woorde wat hierdie uitdrukking bedoel. Dit beteken, as ek vir jou sê, ek is in die wolke, dan beteken het, ek is baie gelukkig, ek is baie bly, I'm happy. Goed, so as jy in wolke is, beteken het, jy is gelukkig. Dan sê hulle by 1.6, waarom denk jy word hy tussen lengte sonder skoene gemeet? Hoekom word dan lengte sonder skoene gemeet? Want mens meet altyd iemand se lengte sonder skoene, want miskien kan jy skoene aan hê wat baie dik sole het, dan maak het jou langer. Goed, so mens moet altyd sonder skoene jouself meet, sodat jy weet, as jy volgende keer meet, as dit dan meer is, het jy gegroei, want anders gaan jou skoene se sole maak, dat jy nie die regte mates neem nie. Goed, so mens se skoene se sole maak, dat dit verkeerd gemeet word. Daar 1.7, 'n 18-jarige seun van Nepal, Kagendra Thapa, klop haar met 4 cm. Sê in jou eie woorde wat jy hieruit oor Kagendra se lengte kan aflei. Goed, so die kompetisie hierso is wie is die kortste. Sy het hom gewen. Nou is daar iemand wat haar gewen het met 4 cm. Wat beteken dit? Daardie persoon, Kagendra Thapa, is 4 cm korter as hy is. So, Kagendra is 4 cm korter as hy is. Goed, en by 1.8 vraag hulle, wat twee ooreenkomste, so goed wat dieselfde is, similarities, is daar tussen hy is en Sultan? Kom ons kyk, wat is daar tussen hy is en Sultan wat dieselfde is?
En dan sê sy, nou dat hy tussen sterre is, hoop sy om die wereld plat te reis. Sy wil ook een draai maak by die wereldse langste man, die 27-jarige Sultan Kauzei, wat haar landgenoot is. So wat het hulle wat diezelfde is? Hulle kom van diezelfde land af. Dan die hemelbesem is 2.47 meter lang en spog ook met die wereldrekord vir die grootste hande en voete. Sy hande is 27,5 cm en sy voete is 36,5 cm. Goed, so wat kan ons aflei oor wat hulle twee in gemeen het? Hulle al twee het wereldrekords en hulle kom van diezelfde land af. So hulle het al twee een wereldrekord, al twee is in die Guinness World Record, en hulle het, kom van diezelfde land af. Dit is wat hulle, oor, wat hulle het wat ooreenstem. Goed, dan vraag hulle by 1.9, kies die antwoord wat die sin korrek sal voltooi. Een hemelbesem verwys na iemand wat baie lank is, baie godsdienstig is, besems maak of hemel toe gaan. Dit is definitief nommer A, iemand wat baie lank is. Iemand wat baie lank is. Dan by 10. Noem enige twee wereldrekords wat Sultan Kauzei hou. Wat er twee wereldrekords hou Sultan Kauzei? Hulle het hier so gesê, hy is 2.47 meter lang en spog met die wereldrekord vir die grootste hande en voete. Goed, so hy is die langste mens. En hy die grootste hande en voete. So hy is die langste mens wat bestaan en hy het die grootste hande en voete. Dan 1.11, hy tussen ouers het van haar geboorte af geweet dat sy aan dwergisme ly. Hol een sin uit paragraaf 6 aan wat bewys dat hierdie stelling onwaar is. Goed, so hulle sê, daar die ouers het geweet sy ly aan dwergisme, hier sê hulle, hy het in Sanfara voorkom, God het my so gemaakt en ek is trots daarop. Hy het was in een speciale school en kon tot nou nie werk kry nie, sy woon by haar ouers. Haar ma sê, hulle was opgewonde toe hy het gebore is. Hy het by geboorte 1.64 kilogram geweeg, ons het nie besef sy ly aan dwergisme nie. So dis die laaste sinnetjie, hoe weet ons, dis onwaar, ons het nie geweet sy ly aan dwergisme nie. Dan skryf jy dit tussen aanhalingstekens, want jy haal dit aan. Dan 1.12, dink jy Hytus se ouers kon meer gedoen het om mediese hulp vir Hytus se rugprobleme te kry, motiveer jou antwoord. So kom ons kyk wat hulp het hulle gedoen. Hytus sukkel ook met 'n rugprobleem waarvoor sy nooit mediese hulp gekry het nie. Die Kokeman gesin woon in 'n klein huisie en het nie 'n motor of die geld om hulp vir hulle dogter te kry nie. Die dokters in hulle eie woongebied het nie die nodige kennis om haar te opereer nie. So wat sê dit vir ons? Kon haar ouers iets gedoen het? Dink jy haar ouers kon meer gedoen het om mediese hulp te kry? Jy kon daar gesê het ja of nee en hoekom jy so sê? So jy kon gesê het ja, hulle kon ander mense gevra het om haar na 'n ander dorp toe te vat, waar daar dokters is wat daar kan help, of jy kon gesê, nee, hulle het alles gedoen wat hulle kon, hulle het nie geld gehad of 'n motor gehad om haar na ander dokters toe te neem. Goed, so dit is jou keuse, ja met jou antwoord of nee met jou antwoord. Goed, 1 punt. Dan 1.13, hoekom dink jy sal het feit is moeilik wees om werk te kry? Lei jou antwoord uit paragraaf 9 af. Kom ons kyk, wat sê paragraaf 9? Hytus wil graag dinge vir haarself doen. Ek kan klein goedjies optel en 'n bietjie skoonmaak as ek my ma nie kom byself, vertel sy. Ek bly lekker saam met my gesin, ek sal net graag sterker wil wees, sodat ek meer dinge self kan doen. So hoekom sukkel sy om werk te kry? Hulle sê so, hoekom denk jy sal dit vir haar moeilik wees om werk te kry? Want sy kan net klein goedjies optel en sy sukkel daarmee, want sy is nie baie sterk nie. Goed, so sy kan nie enig baie goed optel of so nie, want sy is nie baie sterk nie. Dit is hoekom sy sal sukkel om werk te kry. Dan 1.14, verduidelike watter twee opsigte hy het is dieselfde drome vir die toekoms het
as ander jong mense? Hoe het sy dieselfde drome vir die toekoms as ander jong mense? Kom ons kyk hierso. Hy het dus hoop dat sy eendag iemand sal ontmoet wat vir haar lief gaan wees. Sy wil mos ook graag eendag vir die kansel staan. So die eerste ding is, sy wil ook graag eendag trou. Sy wil graag iemand ontmoet wat vir haar lief is. Reg oor die wêreld word mense met dwergisme gebore. Die lewe is moeilik vir hulle. Mense staar heeltyd na hulle. Om inkopies te doen is 'n uitdaging, want items op winkelrakke is soms te hoog. Ten spyte hiervan probeer hulle positief bly. So wat sê vir ons, dat sy dieselfde droom as ander jong mense is, sy wil hê iemand met haar lief wees, eerste een, en sy wil ook graag eendag trou, haar tweede rede. Dan 1.15, hoe word hy tussen kort lengte in die foto beklemtoon? Hoe word haar kort lengte in die foto beklemtoon? Ons moet kyk na na die foto, so wat kan ons sien? Die kat. Ons kan sien, as ons na die kat kyk, sy is nie baie, haar kat pas daar by haar bobene. Goed, en as die kat se stert, regop is, kom het tot by haar elmboog. Goed, so daar, ons kan sien met haar kat wat daar staan, dat sy nie baie lank is nie. So ons sien, haar kat is omtrent die helfte van haar lengte. Dan sê hulle by 1.16, verwys na die titel, Kleinheid is maak groot naam. Verduidelik die uitdrukking groot naam. Goed, as jy groot naam maak, wat beteken dit? As ek vir jou sê, joh, die ou het groot naam gemaak. Dit beteken, hy het bekend geword. Goed, hy het 'n groot naam. Groot naam beteken, allemaal ken sy naam, so hy het bekend geword. So as iemand vir jou sê, groot naam, dan beteken dit, jy het bekend geword, famous. 1.16.2, hoekom is die gebruik van die woorde klein en groot in die titel funksioneel? Kleinheid is maak groot naam. Goed, dis teenstellend, so dit is teenoorgestelde van mekaar, so dit trek ons aandag, dit beklemtoon vir ons. Sy was klein, maar sy het 'n groot naam gehad. So dit maak het interessant. So dit beklemtoon dat sy klein was en dat sy 'n groot naam gemaak het. Dan by 1.17 sê hulle, reg oor die wêreld word mense met dwergisme gebore. Waarom dink jy verwys die skrywer na dwergies reg oor die wêreld? So hulle sê daar reg oor die wêreld word mense met dwergisme gebore. Hier laat die een. Reg oor die wêreld word mense met dwergisme gebore. Die lewe is moeilik vir hulle. Mense staar heeltyd na hulle. Om inkopies te doen is 'n uitdaging, want items is soms te hoog, ten spyte hiervan probeer hulle positief wees. So, waarom dink jy verwys die skrywer na dwergies reg oor die wêreld? Want dit is almal se probleem. Dit, ons kry hulle oral en hulle almal het dieselfde probleme. So, ons moet verstaan waarmee hulle sukkel en ons moet kyk of ons hulle kan help daarmee. So dit het nie net met hierdie een persoon te doen of het kom nie net in 'n spesifieke deel van die wêreld voor nie, dit kom oral voor. Mens kry oral dwergies en hulle almal sukkel met dieselfde tipe goed. Goed, dan die laaste een daar, watter les wil die skrywer met hierdie leesstuk leer? Watter les wil hulle vir ons leer? Die les wat hulle wil leer, maak nie saak hoe jy lyk nie. Jy bly nog steeds dieselfde. Mens kan nie sê omdat iemand klein is, hy is nie normaal nie, of hy het nie dieselfde drome en hoop en goed as wat ander mense het nie. Goed, so mense uiterlike voorkoms bepaal nie hoe jy is en wat jou drome is nie. Goed, so ons almal is, God het ons almal gemaak, jy mag nie mense spot of terg wat nie soos jy lyk nie. En daai mense, daar's niks fout met hulle verstand nie. So dis nie te sê hulle is dom of hulle verstaan nie. Hulle lyk net anders. So hulle het ook almal dieselfde hoop en dieselfde drome as wat enige ander mense het. Dieselfde drome as wat jy het. Goed. Dan sê hulle by teks B, bestudeer die beste bestuurders volgens navorsing. Bestudeer die inligting hieronder en beantwoord die vrae wat volg. Navorsers groepeer die beste motorbestuurders in die tabel hieronder volgens die soort motors wat hulle bestuur. Hulle ouderdom, hulle rookgewoontes en hulle geslag. Nou kom ons kyk.
Die beste bestuurders volgens die soort motors. So kom ons kyk. Hyundai. Hyundai bestuurders is die beste bestuurders volgens hierdie tabel. Dan Honda. Dan Opel. Toyota. Nissan. Ford. Volkswagen. Mercedes-Benz. BMW en Audi. So ons kan sien. Audi is die swakste bestuurders. BMW die tweede swakste. So ons kan sien so volg die tabel. Onthou, hierdie is net een gemiddeld. So dis nie te sê as jou ma een Ford ry, sy bestuur so goed of so sleg nie. Of as jy iemand ken met een Audi ry, dis nie te sê allemaal wat een Audi ry bestuur swak nie. Hierdie is net gemiddelde, hulle het statistiek gevat. Goed, navorsing gedoen. Dan sê hulle so die beste bestuurders volgens ouderdom. Mense wat 60 plus jaar is. 36 tot 60 jaar, 26 tot 35 jaar en 18 tot 25 jaar. 1, 2, 3, 4. Goed, so kom ons kyk wat sê hulle hier so. Die beste bestuurders volgens hulle rookgewoontes en volgens hulle geslag, manlik en vroulik. Okay, wacht, kom ons kyk wat sê hulle daaroor. Goed, so hulle sê hier so die beste bestuurders volgens ouderdom is eerste plek 60 plus jaar, tweede plek 36 tot 60 jaar, derde plek 26 tot 35 jaar en in die vierde plek 18 tot 25 jaar. So die swakste bestuurders volgens hulle, as jy kyk na die ouderdom, is die jongste. Hoekom? Want hulle is bietjie winty en hulle het nou net hulle lisensie gekry, hulle het nie ervaring nie, hulle het nie experience nie. Hulle jaag miskien, hulle ry te vinnig. Hulle ken nie die padreels nie. Goed, so daar kan verskillende redes wees. Goed, en dan sê hulle hierso die beste bestuurders volgens hulle geslag. Vrouwens sê hulle bestuur beter as mans. So vrouwens bestuur beter as mans, as hulle kyk na geslag. En as jy kyk na rookgewoontes, 1 en 2, mense wat nie rook nie, bestuur beter as mense wat rook. Hoekom? Want mense wat rook is besig om met hulle sigarette te speel en hulle aandag is nie altyd op die pad nie, of hulle is besig om 'n sigaret aan te steek, of wat ook al, of hulle soek hulle sigarette, so hulle, dis net soos met 'n selfoon. Jy konsentreer nie mooi nie. Dit is hoekom mense wat nie rook nie, beter bestuur. Goed. Nou kom ons kyk wat sê hulle van die vraag. In die eerste sê hulle, in die tekst word die bestuurder volgens die motors waar hulle ry gegroepeer. Rangskik die volgende motors van die beste tot die swakste bestuurders, Ford, Opel en Nissan. So kom ons gaan kyk, wat is die beste en wat is die swakste? Ford, die soos hy, Opel, daarboe en Nissan is tussenin. So as ons sê, wie is die beste van die drie? Opel, dan Nissan, dan Ford. As hulle gesê, wat die swakste is, sou het gewees het Ford, Nissan, Opel. So jy moet kyk wat vra hulle vir jou. Goed. Dan sê hulle, op watter manier dui die tekst aan dat die Hyundai bestuurders die beste is? Noem twee maniere. Op watter manier dui die tekst aan dat die Hyundai bestuurders die beste is? Goed, hoe dui hulle dit aan? Hulle het daar al die sterretjies wat vir jou sê, hulle is die beste bestuurders. Goed, en hulle is ook nommer 1. So hoe dui hulle dit aan? Hulle is nommer 1. En hulle het die meeste sterretjies. Hulle staan op nommer 1 en hulle het die meeste sterretjies. Dis hoe hulle vir ons wys, Hyundai is die beste. Dan sê hulle by 1.21, kies die veiligste bestuurder uit die volgende, die veiligste. 'N 45-jarige man wat rook en wat 'n Toyota bestuur, of 'n 62-jarige man wat rook en wat 'n Honda bestuur. So kom ons kyk. 45 en 62, wie is die veiligste? Die 62-jarige. So nou, hulle al twee rook, so dit gaan nie een verskil maak nie. Nou moet ons kyk, waar lê Toyota en waar lê Honda? So, so ver as ons kyk na die ouderdom, is die man wat die Honda bestuur die veiligste. So kom ons kyk tussen Honda en Toyota. So hier kan ons sien, Honda is veiliger as Toyota, of is een beter, hulle bestuur beter as Toyota, so ons kan sien die ou wat die Honda bestuur, is die beste bestuurder. Die Honda bestuurder, want hy is ouer, en hy bestuur een Honda, dis hoekom hy
veiliger is, een beter bestuurder is. 1.22, wat betekent die volgende symbool binnen die context van die tekst? Wat betekent dat als je kijkt naar hierdie tabel? Dit betekent mensen wat niet rook nie, nie rookers. Goed, dit betekent niet, jij mag niet rook nie. Dit doen, maar niet in hierdie tabel nie. So, hulle sê, jy moet in die context van die tabel kijken. So, jy moet sê, wat betekent hierdie teken in hierdie tabel? Hier betekent het nie rookers of mensen wat niet rook nie. Goed, en dan ons laatste een. Vrouwenbestuurders worden gewoonlijk als zwak bestuurders gestereotypeer, motiveer. Waarom die stereotypering onwaar is? Hoekom sê hulle, hoekom is het onwaar? Want vrouwen is nummer 1 en mans is nummer 2. So dit wil sê vrouwens is beter bestuurders volgens die navorsing. Goed, vrouwens is nummer 1 en mans is nummer 2. Daarom is vrouwens beter bestuurders volgens hierdie navorsing. Goed. Wel, dit is die einde van afdeling A. Ons sal môre aangaan met die res. As jy enige lesse gemis het, asseblief gaan kyk op YouTube by Africa Teen Geeks. Alles is daar, op die kanaal gelaai. So gaan kyk by YouTube as jy lesse gemis het. Jammer oor gisterse klas wat so opgebreek het, die klank wat nie reg was nie, maar jy kan dit ook gaan kyk op YouTube. As jy nie kon hoor wat aangaan nie. Goed, Patrix, dan praat ons môre weer, selfde plek, selfde tyd, julle moet 'n lekker middag hê. Tot ziens, Patrix.